Geseënde Paasfees, lieve broer en zuster en lieve kinders. Jezus het die dood oorwin. Dit is die beste nieuws wat ons met elkaar kan deel, die beste nieuws wat die wereld al ooit gekry het, die lewe en die lig en die liefde, het die donker en die dood verjaag. Mag ons die kracht van die opstanding vandag in ons eie levens ervaar. Ons groet mekaar vanochtend met die woorde waarmee Christen het hier die eeuwe mekaar gegroet het. Die Heere het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. Mag jy daar waar jy vanochtend saam deel is van die eredienst, of jy op jou eie is, of saam met een gesin, of vrienden, of familie, mag jy vanochtend ook beleef dat ons Heere Jesus in jou leven opstaan en dat die kracht van die opstanding ook in jou aan die werk is. En mag jy daar waar jy is ook die feest van die opstanding in jou eie binnenkant ervaar. Ek wil graag saam met jou stil word met die Psalm, Psalm 30. Ek was in rouw, Heere, maar U het my van vreugde laat dans. U het my rouwkleren uitgetrek, het vir my feestkleren aangetrek. Gister was daar nog trane, maar vanoggend lag ek alweer. Amen. Vriende, ons vier die opstanding van Jesus. Ons vier dat hy die dood oorwin het en dat dood en sonde en foute en gebrokenheid daarom nie meer een houvas mag hy op ons levens nie. En daarom nooi ek jou om saam met my jou geloof vanoggend te bely met die woorde van Paulus in Romeine 8. Maar voordat ons ons geloof bely, gaan ons net eers saam luister na een lied en as jy wil, kan jy die woorde in Romeine 8 opsoek, vers 35, dan kan jy dit sommer hardop saam bely. Jy kan ook die lied natuurlijk saam sing en saam die Heere loof vir hierdie wonderlike oorwinningsoggend, ook vir ons eie levens. Kom ons luister en sing saam hierdie lied. Kan ons van die liefde van Christus skei, leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. In al hierdie dinge, sê Paulus, is ons meer as oorwinnaars deur hom, wat vir ons lief het.
Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Met hierdie belydenis op ons lippe kom ons bid saam. Here Jesus, hoe dankbaar is ons dat U die dood oorwin het, dat U uit die dood opgestaan het. Hoe dankbaar is ons vir die leë graf, want daarom kan ons vanoggend saam met Paulus bely, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Niks in hierdie lewe of selfs die dood. Geen hartseer, geen gebrokenheid, geen pandemie, geen COVID, geen vertwyfeling, geen moedeloosheid, geen angstigheid. Geen klein geloof. Niks kan ons van U liefde skei nie. U liefde wat gemaak het dat U ook vir ons gesterf het. Ook vir ons wat vandag saam praat en dink en luister. Ook vir ons het U een gedagte gehad toe U die dood oorwin het. Ook vir ons het U gesterf en die dood oorwin sodat U vir ons nie net die lewe kan gee nie, Here, maar 'n oorvloed lewe. Dankie, Here Jesus, dat ons vanoggend die opstandingsverhale kan lees met blydskap en opgewondenheid. Dankie dat ons kan weet dat die verhale ook vir U is, ag vir ons is, en dat U ons ook vanoggend wil kom ontmoet, net soos wat U vir Maria en Petrus en die ander disippels en vir Thomas wil, soos wat U hulle ontmoet het, so wil U ook vanoggend vir ons kom ontmoet. En dankie vir U woorde aan Thomas, dat geseend is die wat nie sien nie en toch glo, want dis ons, Here. Ons wens ons was daar, in die toegesluite bovertrek, toe U skielik tussen hulle staan. Ons wens, ons kan Thomas wees. Maar U het gesê dat ons ook geseend is, want ook vir ons bring U tot geloof. Ook in ons staan U op en U help ons ook om op te staan uit ons doodsheid, ons wanhoop, ons klein geloof, ons moedeloosheid en magteloosheid, ons verwardheid en verslaandheid oor die lewe. Die dinge wat ons vrees, die dinge wat ons wil oorweldig, kom asseblief ons opgestane Here Jesus, ontmoet elk een van ons, help ons om op te staan saam met U, sodat ons die oorvloed lewe wat U vir ons kom skenk het, kan leef. Amen. Vriende, ons lees vanoggend saam 'n gedeelte uit Johannes 20, Hier word die verhale vertel van die opstandingssondag wat ons vandag vier. Eers is dit Maria by die leë graf en dan ontmoet Jesus die disippels waar hulle in 'n toegesluite vertrek is. En dan is ons sleutelteks vanoggend Jesus en Thomas. Ek lees net vir jou die begin van hierdie ontmoeting. Ek lees vir jou hoofstuk 20 vanaf vers 19. Daardie sondagaand was die disippels by mekaar en alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle en die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle. Sê Jesus weer vir hulle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En dan in vers 24, Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. En die ander disippels gaan sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vinger in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. 8 dae later was Jesus' disippels weer by mekaar en Thomas was by hulle. En hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en hy tussen hulle gaan staan en hy het weer gesê, vrede vir julle. En toe sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier.
Kyk na my hande, bring jou hand, steek om in my sy, en moet nie langer ongeloofig wees nie, maar wees geloofig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. En toe sê Jesus vir hom, glo jy nou, omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie, en wat toch glo. Vriende, 3 dae gelede het ons onthou dat daar 'n Vrydag lank gelede was, toe die son ophou skyn het, wat in spite van die donkerte, noem ons het Goeie Vrydag. Gister het ons Stil Saterdag gevier en aan gedink, en vanochtend toe die son opkom, het Paas Sondag aangebreek, en was alles nuut. Daarom is Christus nie net die man van smarte, wat gekom het om ons gebrokenheid op hom te neem nie. Hy is ook die Paasfees Christus, die opstandingsvors oor wie ons sing en oor wie ons bly is, die een wat ons rouklere uittrek en vir ons feeskleren aantrek, die een wat verstaan en wat ons trane verander in lag. Ek wil vanochtend saam met jou na hierdie een Paasverhaal kyk, en ek wil saam met jou verwonderd wees oor soveel diepte en skoonheid en klein verrassings in 'n ontmoeting. Ek wil saam met jou verdwaal raak in die ruim hart van God, in die wydheid van sy genade, in die ruimte wat hy in hom het vir ons, met ons hoop en wanhoop, ons geloof en ons twyfel. Thomas, oor wie ons gelees het, word ook Didimus genoem, en ek dink die meeste van ons weet dat Didimus ook tweeling beteken. En hy is inderdaad ons tweelingbroer. Van die twyfel wat hy ervaar, dit ken ons. En die voorstelling wat hy beleef, omdat hy voel dat Jesus weg is, en hy verstaan dit nie, en het voel vir hom asof alles verniet was, en hy voel versla en verlore, ons verstaan dit. En hierdie mense twyfel hoor ons die echo van ons eie twyfel. Sien ons die spieelbeeld van ons eie harte, wat so gauw bang kan word, wat so ontsteld kan raak, wat so gauw sonder Jesus kan voel. In die stad Köln in Duitsland staan daar 'n standbeeld, en het is 'n beeld van Thomas, waar hy vooroor sit, en jy kan sien dat hy bedruk is, en dat hy twyfel, maar onsigbaar vir hom, agter hom, staan Jesus met sy seënende hande oor hom uitgestrek. Hierdie verhaal begin eintlik op 'n vreemde manier. Die disippels kom aangehardloop op die aand van die opstanding, en hulle sê, Thomas, jy sal nie glo wat het gebeur nie, ons het vir Jesus gesien. Hy leef, hy is nie dood nie. Hulle is so vol blydskap. Nou die eerste baie vreemde ding in hierdie verhaal is dat Thomas in hierdie kritiese dae na die kruisiging, en waar hulle allemaal so swaar kry en so verwond is, dat hy nie by die ander disippels is nie. Dat hy nie saam met hulle treur en onthou en dink en vertel en probeer verstaan en mekaar probeer troos nie. Het is baie vreemd dat Jesus nie by hulle was toe hy die eerste keer aan hulle verskyn het nie. Hulle was immers vir 3 jaar ononderbroke by mekaar en saam op pad. En dan natuurlik sy bekende stelling, ek sal dit glo as ek met my eie oë kan sien en kan aanraak. So sê Thomas. En as hy so antwoord, dan hoor mens dat hierdie man nie net toevallig nie by die ander disippels was nie. Hy was nie daar nie
omdat hy worstel. Hy beleef in sy hart 'n groot, diep twyfel. Nou, mens kry verskillende soorte twyfel, vriende. Mens kry mense wat twyfel omdat hulle eintlik nie wil glo nie. Mens kry ook 'n soort van 'n mode twyfel dat daar toenemend mense is wat voel dat dit meer intellektuele standpunt is om te twyfel. En dan kry mens die twyfel van Johannes die Doper, wat Jesus gedoop het, wat gesien het hoe die Gees van God op hom neerdaal, wat gehoor het hoe die stem van God sê, hierdie is my geliefde kind, en wat nietemin vanuit die gevangenskap 'n boodskapper stuur, wat vir Jesus gaan vra, is jy regtig die beloofde een? Johannes wou glo. En Thomas wou glo. Dis 'n ander soort twyfel, 'n twyfel wat wil glo. Daar is niks wat hy meer sou wou hê as om te glo dat sy geliefde Here Jesus leef nie. Ons moenie vergeet nie. Thomas is die een wat in Johannes 11 gesê het hy sal saam met Jesus sterf. En dit was nie omdat hy aan Jesus vasgehou het, omdat hy gedink het Jesus gaan darem nog iets groot bereik, so mens moet naby aan hom bly en groot belydenisse maak nie. Jy weet dat daar oor Judas gesê word dat hy eintlik wou hê dat Jesus die groot revolusionêre leier moes wees wat hy gedink het Jesus is. En daar is twee teorieë. Die een is dat hy Jesus verraai het omdat hy hom eintlik onder druk wou plaas om die leiding te neem, want hy het gesê dis nou die tyd, jy kan nie langer uitstel nie. Die ander is dat hy agtergekom het dat Jesus dit nie is nie en dat hy dit uit teleurstelling gedoen het. Maar die belangrike is dat hy hierdie prent van Jesus gehad het, dat Jesus nog iets groot gaan bereik. En dit is nie wie Thomas is nie. Thomas koester nie hierdie gedagtes nie. Op daardie stadium in Johannes 11 was hy eintlik sonder hoop, want die mense wou Jesus doodmaak. En daarom sê hy, u weet dat hulle u wil doodmaak. Jesus wil terug aan Jerusalem toe en hy sê, dit is gevaarlik daar. Hy sê, u weet dat hulle wil doodmaak. U wil doodmaak, maar dan sê hy nietemin, ek sal gaan. Kom ons gaan om saam met Jesus te sterf. Dis nie omdat hy dink dat Jesus nog iets groot gaan doen nie. Dis omdat hy lief is vir Jesus. Hy is bereid om saam met hom te gaan sterf. En daarom weet ons, Thomas sou so graag wou glo, dat hierdie Jesus, vir wie hy so lief is, dat hy leef, dat hy aan hulle verskyn het, dat dit waar is, die twyfel in sy hart is vir hom 'n saak van geweldige erns. Maar as Thomas praat, dan is dit asof hy instinktief besef dat die sien van Jesus hom dalk minder gaan help as wat hy dink. En dis omdat hy gesien het hoe baie mense sien en hy het beleef dat hulle tog nie glo nie. Baie mense het gesien en hulle het wonders gesien en tog nie tot geloof gekom nie. Dit is asof hy besef, om te sien gaan hom dalk nie help nie. En daarom eis hy sommer in dieselfde asem wat hy wil voel ook. Hy was natuurlik reg dat sien ons nie altyd help nie. As ons na die vroeër verhaal in Johannes 20 kyk na Maria, sy het Jesus gesien en sy het hom nie herken nie. Want baie keer kyk ons deur so 'n vreemde bril, deur 'n bril van trane of vrees of teleurstelling, sodat ons Jesus nie kan herken nie. Vriende, ek dink baie van ons herken onsself in Thomas. Thomas wat bewyse wil hê, wat wil sien om te glo, wat wil ervaar. Thomas vir wie geloof gewoon moeiliker is
as vir sy vriende. Maar Thomas is nie die enigste rolspeler nie. Daar is ook nog die gemeente en die disippels. En Thomas is nie 'n baie ywerige gemeentelid nie en hy is in 'n krisis oomblik nie baie standvastig nie. Hy bly weg, maar hulle sluit hom nie uit nie. Hulle kom vertel vir hom wat hulle ervaar het en hulle doen dit op so'n manier dat hy 8 dae later toch by hulle is. Die Duitse woord wat in een van die Duitse tekste gebruik word is herbeigeliebt, wat letterlik beteken dat hulle hom tot terug by hulle, herbei, terug na ons toe, lief gehad het. Hulle het hom nie geloos en aan homself oorgelaat nie. In haar gedig Exodus skryf Annie Dwyer, I surround myself with belief. The way the blind surround themselves with those who can see. I surround myself, my twyfelende self, with belief, the way the blind surround themselves with those who see. Miskien is dit hoekom Thomas by hulle is. Oor hulle liefde en omdat hulle hom ingelig en ingesluit hou. Maar Philip Yancey skryf, doubt is looking for light, whereas unbelief is content with darkness. Thomas soek na die lig. En daarom is hy by hulle wat die lig kan sien. En nou begin ons storie eers regtig, want Jesus verskyn aan Thomas. En omdat hy verskyn, eindig ons verhaal nie by moedelose, twyfelende, worstelende Thomas nie. Want met die opstanding is met groot letters oor Thomas se lewe en oor sy twyfel en sy ongeloof geskryf, maar hy is genees. Want die groot geneesheer, Jesus, het met sy eie wonde vir Thomas genesing gebring. Wat het Thomas genees? Dat hy gesien het? Dat hy aan Jesus se wonde kon raak? Ons weet nie eers of hy ooit aan Jesus geraak het nie. Die Bybel vertel nie vir ons nie, dat hy gesien het, het hom nie genees nie. Wat het hom genees? Dat hy gesien is. Jy sien, toe Jesus met hom praat, besef Thomas, Jesus het hom gesien. En hy het sy hart gesien. Want Jesus sê, bring jou vingers, raak aan my. Jesus het hom gesien. Jesus het nog nie intussen weer die ander disippels ontmoet nie. Met ander woorde, hulle kon nie vir Jesus gaan vertel wat Thomas gesê het nie. Hulle kon nie vir Jesus sê, hoor hier Jesus, Thomas het nodig om aan u te raak om te glo nie. Jesus het geweet. En Thomas besef, Jesus het hom gesien en gehoor daar waar hy op sy alleenste was, waar hy so verwond en verward was oor alles wat gebeur het, dat hy nie meer vir Jesus kon sien nie. Onthou hier die beeld aan die begin, Thomas wat sit in twyfel en Jesus wat sy hande oor hom hou. Dit is wat tot Thomas deurdring. Dit is die Paasevangelie. Terwyl ek aan hom getwyfel het, oor hom sit en wonder het, terwyl hy vir my ver weg was, was hy by my. Hierdie is 'n ontsettende mooi toneel. Ons sien hoe sag Jesus 'n twyfelende mens hanteer. Jesus kon met hom raas. Hy kon hom beskuldig, hom verwyd, maar hy doen dit nie. In een Engelse vertaling sê Jesus vir Thomas, What proof do you need, Thomas? Do you want to touch my wounds? So sag praat Jesus met hom. En Thomas sien,
Dit wat jij niet met jouw oë kan zien, nie, net met jouw hart. Hij ziet Jezus' liefde en dit oorweldig om. Dat Jezus om niet veroordeelt, nie, maar dat hij langzaam komt staan. Hij ontdekt die oneindige, achtervolgende, opzoekende liefde van Christus, wat om vergeven zijn twijfel in zijn ongeloof. En skielik verstaan hij die spijkermerken. Hij ontdekt Christus wat alles doen, dat hij tot geloof kan komen. Dit maakt om heel, so heel, dat twijfelende Thomas uitroep, my Heere en my God. Sy trane verander in lach. Ek wonder of jy onthou uit die ander paasverhale, hoe Jesus vir elkeen dit gedoen het wat hulle nodig gehad het, om tot geloof te kom. Vir Maria noem hy op haar naam, en eerst dan sê sy Rabboni, en herken sy om. Vir die Emmausgangers breek hy brood, en eerst dan herken hulle om. Vriende, ons het die uitdrukking, sien is glo, maar dis nie waar nie. Baie, baie mense het Jesus gesien, selfs wonders beleef, en van die brood en die vis geëet wat hy vir hulle vermeerder het, maar hulle het nie geglo nie. Geloof wat vir ons lewe gee, kom op 'n ander manier. Net Christus, die opgestane Here, kan dit vir ons doen. Dat hy gesien is deur Jesus. En toe Jesus met hom praat, toe kom hy tot geloof. Jesus se woorde gee vir hom lewe. Toe Jesus Maria op haar naam noem, toe gee hy vir haar lewe. En daarom word ons geseend genoem. Ons denk nie altyd so nie, ons kan nie sien nie, ons was nie daar nie, ons wens ons was, ons dink het sou vir ons soveel makkeliker gewees het, en toch het ons meer as wat ons nodig het. Meer as wat nodig is om te glo. Ons het Jesus' woord, ons het die vertellinge van die apostels, ons het sy gees wat die woord in ons levendig maak en wat ons laat opstaan in geloof. As ons oë net oop is daarvoor, sal ons Jesus in baie dinge om ons herken. In die son wat opkom en die nag verander in dag, in die lig van 'n kers waar die donkerte verdryf. Ek hoop dat jy vandag en vanaand in jou huis 'n kers aansteek, wat jou paaskers kan word, wat jou herinner daaraan, die lig verdryf die donkerte. En dan sê Jesus vir Thomas, Thomas, nou moet jy ophou twyfel, nou moet jy begin glo. Wees nie langer ongelowig nie, Thomas, wees gelowig. Jesus verstaan ons twyfel, maar hy los ons nie daarmee nie. Hierdie teks en paasfees roep ons natuurlik ook om op te hou twyfel en om te glo. En ongeloof is nie net om nie in God te glo nie. Ongeloof is ook om God te wantrou, om te dink as ek vir hom 'n vis vra, gee hy vir my 'n slang, om te dink dat elke stukkie donkerte en lyding wat oor my pad kom, God se straf is in my lewe. Om te dink dat ek nie op sy liefde en sorg en nabyheid kan vertrou nie. Dit is ook ongeloof. Thomas het getwyfel en toe hy nie meer sien nie, het hy laat los. Maar Jesus het hom vasgehou. Selfs toe hy in die donker ure aan die kruis was, en toe hy sy Vader nie meer kon sien nie, het hy vasgehou. Vir Thomas, vir jou en vir my. Oor hierdie Jesus moet ons sy paasfeesgemeente vertel, liewe vriende,
En ons moet het so vertel, dat mense haar baie geliefd word, dat hulle terug tot baie God liefgehee word en tot in sy gemeente. En ons moet het so vertel, dat mense weet, vir elke twyfelaar, vir elkeen wat sukkel om te glo, vir elkeen wat so ver voel van God, dat daar plek is by Jesus. Amen. Kom ons bid saam, Here Jesus, ons is die gewondes, maar U is die geneesheer. Deur U wonde het U vir ons genesing gebring. Deur U wonde wil U ons bevry van ons twyfel en ons sukkel om te glo en van die donkerte wat ons soms wil oorweldig en van angs en vrees wat soms ons perspektief steel. Ook ons oë is baie keer verblind deur trane, sodat ons U nie herken nie. Help ons om aan hierdie verhale vas te hou, om te weet dat U ons ook op ons naam roep, soos vir Maria, dat U ook vir ons brood breek en dit vrydagoggend gedoen het, dat U ook vir ons sê, Jy mag maar my wonde sien, dat U ons ook sien, waar ons twyfel en wanhoop beleef, en dat U ons nie los, wanneer ons so voel en dit ervaar nie. Dankie Here Jesus, dat ons lewens ook opstandingsverhale kan wees, dat ons die verhale in die Bybel kan verder skryf met ons eie ontmoetings met U. Gee asseblief, dat ons vandag en elke nuwe dag mense van die opstanding sal wees. Mense wat vol geloof opstaan ook wanneer ons U nie kan sien nie. En bely my Here en my God. Amen. Vriende, daar is geleentheid vir jou om met SnapScan jou dankoffer te gee. Ons sê soos altyd so baie dankie daarvoor, dat jy ook op die manier die Here se werk moontlik maak in ons gemeente. Nadat ek die seën uitgespreek het, gaan die afkondigings nog wys, so om seker te maak dat jy nie mis wat op die oomblik in die gemeente gebeur nie. Moet asseblief nie afskakel nie, maar kyk net nog so oomblik langer na wat alles in die week wat kom gebeur. Kom ons ontvang die Here se seën en die belofte dat hy saam met ons gaan. Die Here sien ook vir jou raak. Hy wil ook in jou lewe vir jou help om op te staan uit jou klein geloof, wanhoop, twyfel. Hy wil ook vir jou met sy liefdevolle nabyheid omhels en oorweldig. Hy wil ook vir jou help om hom te sien en te herken. En hy kom gee ook vir jou sy vrede. Amen.